My naam is Ewe Derksen. Ek kom van Hertzogville af, hier in die Vrystaat, so 150 km van Bloemfontein af. Ons is hoofsaaklik saaiboere, bietjie sojas, bietjie mielies, bietjie sonneblom. Ons het redelik ietsie van alles. Ek dink dit is belangrik om 'n gemeenskap te hê. Ek dink dit is belangrik om met ouens te praat wat dieselfde ding doen as jy. Dis belangrik om daai inligting met mekaar te deel en dan 'n plek te hê waar mens inligting met mekaar deel. Ek dink dis die groot ding van georganiseerde landbou. Ek dink dit het so 'n bietjie verval met tyd, maar ek dink dit kom weer terug na daai punt toe van die ouens wil net 'n plek hê waar hulle met mekaar kan praat. Ek is lief om te boer. Ek dink my pa is net lief om te boer. Ek dink dit is moeilik vir hom om die ander aspekte van die boerdery altyd raak te sien. Nie dat ek dink hy doen dit sleg nie. Ek dink ons sal gewees het vandag waar ons is as dit nie vir hom was en die besluite wat hy geneem het nie. Ek bedoel, hy het al taai besluite gemaak. Maar ek dink dit is moeilik want almal dink hulle weet beter. Jy kan nie met jou pa beklei nie, want ek bedoel op die einde van die dag is jou pa, jy weet. Jou hele lewe lank hoor jy, nee, maar hy was al daar gewees. Dit wat jy nou aan dink, hy het ook al daaraan gedink. Mens kan sien, ek dink die meeste ouens voel dat hulle paas luister daarom ten minste en hulle probeer daarom, weet, vorentoe gaan. Ek en Daniel het nou die dag gepraat. Die gemiddelde ouderdom van Vrystaat landbou is 45. Ek dink dis regtig eintlik baie hoog. So met ander woorde, oor die volgende 20 jaar, wie bewerk daai grond en so aan. Ek dink dis wat dit belangrik maak vir die jong ouetjies om te werk daarso. En was nog altyd vir my, dis hier waar ek wil wees en ek bedoel, dan werk jy mos daar waar jy wil wees tot die beste van jou vermoë. So ek dink dis wat jong ouetjies moet doen is, ek dink hulle moet 'n besluit maak. Hulle moet besluit dit is wat ons wil doen en ons wil dit hier in Suid-Afrika doen en dan werk jy daarvoor. En luister vir jou pa. Die drie dinge wat ek sal mis. Die eerste ding is die eerste dag wat jy 'n ripper in die grond sit, daai reuk. Ek sal dit altyd mis. Die eerste dag as saad opkom, ek sal dit nooit vergeet nie. En die eerste dag as jy stroop. Daar's tonne waarvoor jy jou hele jaar lank jou gat afgewerk het en daar staan actually ietsie.